So 12 jaar gelede het 'n klompie van ons hier in Pretoria bymekaar gekom en ons het die Pretoria Voedselkoöperasie begin. En my heel eerste kliënt wat aangesluit het by die voedselkoöperasie was die Amerikaanse ambassade. Hulle het so baie daarvan gehou dat hulle het vir my 100 000 rand gegee om die koöperasie te begin in Suid-Afrika. Net na een maandjie. Nou dit moet beïndruk wees. Ek sou nie sê julle moet my almal 100 000 rand gee vir 'n mandjie groente en vrugte nie. Eintlik spotgoedkoop. Jy spaar tot 40% op groente en vrugte so gemiddeld. Ons kleinste mandjie is die mikromandjie, dis vir 'n gesin van 2. En julle moet lief wees vir eet om deurop te kom. Maar daar's ook 'n groter een, die klein mandjie vir 'n gesin van 4. En dan 'n groot mandjie vir 'n gesin van 6. En dit moet 'n gesin wees wat kan fliks eet hoor. Vars. Die varsste wat jy sal kry in Pretoria. Ons leer hom by jou huis af. Jy's 'n lid van die koöperasie. Jy kan kla en kerm en moan as jy wil. En ons luister na almal en ons maak hom beter en beter en beter. En ons het nou laasweek begin met 'n nuwe lyn. Jy kan ook nou gevriesde groente kry. 'n Mandjie gevriesde groente. Sluit aan, word 'n lid. Kos jou niks om te behoort nie, net om te eet. Dankie.